Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie video gaan ons die belangrikheid ondersoek van die skep van effektiewe hulpbronne vir groter tematabele en hoe dit praktiese, visuele en inklusiewe leer in die klaskamer ondersteun. Doeltreffende hulpbronne vir 'n groter tematafel behoort te wees veilig, duursaam, ouderdomsgepas en direk gekoppel aan die tema. Voorbeelde sluit in flitskaarte, prenteboeke, poppe, plakate, natuurlike items en herwinde materiale. Hierdie hulpbronne moet kreatief aangebied en inklusief wees, wat die diverse kulture en ervarings van alle leerders weerspieël. Dankie dat jy ons video gekyk het oor die skep van effektiewe en boeiende hulpbronne vir groter tematabele. Ons hoop dit het jou geïnspireer om betekenisvolle, leerdergesentreerde materiaal te ontwerp wat aktiewe leer ondersteun.